Ons skriflesing kom uit Psalm 27, Psalm 27 vers 1 tot 14, 'n Psalm van Dawid. Die Here is my lig en my heil, vir wie sou ek vrees? Die Here is die toevlug van my lewe, vir wie sou ek vervaard wees? As kwaaddoeners teen my naderkom om my vlees te eet, my teestanders en my vyande, ja myne, struikel hulle self en val. Al word 'n laar teen my opgeslaan, my hart sal nie vrees nie. Al staan 'n oorlog teen my op, nogtans vertrou ek. Een ding het ek van die Here begeer, dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. Want hy steek my weg in sy hut in die dag van onheil. Hy verberg my in die skuilplek van sy tent. Hy verhef my op 'n rots, en nou sal my hoof hoog wees bo my vyande rondom my. En ek wil in sy tent offerandes offer, saam met trompetgeklank. Ek wil sing, ja, psalms sing tot eer van die Here. Hoor, o Here, ek roep luid, en wees my genadig en antwoord my. Van U sê my hart, soek my aangesig. Ek soek U aangesig, o Here. Verberg U aangesig nie vir my nie. Wys U knegg nie af in toorn nie. U was my hulp, verstoot en verlaat my nie, o God van my heil. Want my vader en my moeder het my verlaat, maar die Here sal my aanneem. Here, leer my U weg en lei my op 'n gelykpad vanweë my vyande. Gee my nie oor aan die begeerte van my teestanders nie, want valse getuies het teen my opgestaan en hy wat geweld uitblaas. O, as ek nie geglo het dat die goedheid van die Here, as ek nie geglo het dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes nie. Wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Ons fokusgedeelte, vers 1, die Here is my lig en my heil, vir wie sou ek vrees? Die Here is die toevlug van my lewe, vir wie sou ek vervaard wees? Die tema van ons boodskap, die Vader het sy seun gestuur om ons lig en heil te wees. Vertrou op hom. Die Vader het sy seun gestuur om ons lig en heil te wees. Vertrou op hom. Nou, ons het verlede week begin om na hierdie psalm te kyk, en ons het gesien dat Dawid hierdie psalm geskryf het, en hy leer die volk om te sing, en om hierdie lering ter harte te neem, wat deur die sang word dit teruggeroep. Ons kan dit makliker onthou, wanneer dit poëties is, wanneer dit gesing word, teenoor sy vyande. En ek het verlede week ook vir u gesê, ons weet nie of hierdie 'n letterlike laar is wat teen hom opgestaan het, en of die vyande wat teen hom opgestaan het, dan nou hier op 'n figuurlike manier dan gesimboliseer word nie. Maar ons weet Dawid het gevegte geveg, en ons weet dat oorloë was groot deel van sy lewe. Maar aan die ander kant is dit ook so dat baie vyande identifiseer hulle self nie in die vorm van weermag wat teenoor die opstaan nie, maar soos wat Dawid beleef het, selfs van koning Saul, ook van sy eie huishouding, sy eie seun Absalom, en ook ander wat naby aan hom was. En so het Dawid dan vyande van alle rigtings gehad, en hy het deur sy wandel met die Here geleer hoe om met sy vyande te werk. En Dawid gee dan vir ons, onder leiding van die Heilige Gees, gee hy dan vir ons die instruksies van hoe ons dan met ons vyande moet handel. Wat is dit wat God van ons verwag? Hoe moet ons optree? En Dawid begin deur vir ons te leer dat ons moenie vrees nie. Ons moenie bang wees nie. As ons by God skuilings vind, het ons sy beskerming. En verder ook dat Dawid in die erediens by die tabernakel, by die tempel,
het hy dan die vreugde gevind in die Here, sy skuiling in die Here gevind. En daarom is dit waarskynlik dat dit ook figuurlik kan wees teenoor sy vyande, want niemand wat oorlog voer gaan na die tempel toe en gaan kruip daar weg nie. Maar wanneer die vyande onder hom is, dan gaan hy tempel toe, omdat hy by die Here skuil en daarom dan hierdie moontlik hierdie figuurlike betekenis het, maar dan ook die letterlike betekenis word nie eenkant gestoot nie, omdat hy melding maak van laars wat teen hom opstaan, mense wat in oorlog teenoor hom uittrek. So vandag gaan ons voort om te kyk hoe Dawid sy vyande hanteer het en dan ook grotendeels ook oor die erediens. Die erediens is nie net hier nie. Baie dink dat die erediens is hier en nou en dat as ons hier verdaag, dan verdaag ons die erediens. Maar die erediens word dan hier gehou in die begin van die week, wat 'n hoogtepunt is, maar ons gaan van hier af uit in die liturgie van die lewe, in die erediens van die lewe, en dit hou nie hier op nie. Want anders sou mense gesê het, wel, dis baie lekker om Sondag by die kerk te wees en hier te skuil van ons vyande, en hier by mekaar te kan kom en mekaar te kan opbou, maar die erediens hou nie hier op nie, dit gaan voort by die tempel en die tabernakel was, die tempel en tabernakel 24 uur van die dag oop gewees. En so, dit was daardie betekenis dat God se deur staan altyd vir almal oop. En hier is die simboliek nie. Ons sluit die deur, ons sit die alarm aan, ons sluit die hek, want daar's soveel keer al ingebreek, so ons het hierdie sisteme nodig, so niemand kan weer terugkom hierheen nie. En die gedagte is, die erediens word voortgesit in ons lewe. En so dis nie dat ons net hier die vreugde van die erediens beleef nie. Hierdie is 'n begin. En ons moet leer om die erediens ook by ons huise, saam as 'n gesin, huisgodsdienste hê, maar ook wanneer ons môreoggend opstaan, ons Bybels te neem, stil te raak voor die Here, tot hom te roep en die erediens voor te sit, daar in ons stilte tyd en wanneer ons werk toe gaan en ons geloof gaan uitleef. So ons gaan voort om te kyk hoe Dawid dan sy vyande op hierdie manier hanteer om by die Here te skuil. En in hierdie deel van die Psalm fokus Dawid dan op sy vertroue in God, terwyl sy vyande oorwin word. En dan terselfdertyd hoe God hom oplig, sy vyande afdruk, hom oplig, omdat hy hom onder God se hand verneder het. Soos ons sien in ons tema, die Vader het sy seun gestuur om ons lig en heil te wees, vertrou op hom. Die laaste gedeelte wat ons verlede keer by stilgestaan het, was in vers 5, dat God lig ons op 'n rots. En ek het vir u gesê dat die tabernakel wat uit die wildernis uitgekom het, en wat in Israel was, dis die tent, het gestaan op Sionsberg, en later het Salomo die tempel gebou op die dorsvloer van Arauna, wat Dawid gekoop het, en daardie het bekend gestaan as die Tempelberg, Sionsberg en die Tempelberg. God word verhef daardeur dat ons sien die tempels is op hoogtes gebou, en ek het vir die verlede week gesê, Babel, wat ons van lees na die vloed, het 'n toring gebou in die laagte, in die dal van Siniar. So die menslike godsdienst druk jou af, tot by die dal, om tot God te nader, hef hy jou op. Ons het ook in Psalm 24 gesien, wie mag klim op die berg van die Here, en wie mag staan in sy heilige plek? Hy wat rein van hande en suiwer van hart is, wat sy siel nie ophef tot nietigheid, en nie vals sweer nie. In ons aanbidding buig ons neer, ons buig ons harte tot God neer, en sodoende lig hy ons op,
en verhef hy ons. Jesaja 2 vers 2, aan die einde van die dae sal die berg van die huis van die Here vas staan op die top van die berge, verhewe wees bo die heuwels, en al die nasies sal daarin toestroom. En sien, God verhef. Die boodskap van die evangelie gaan uit, mense bekeer hulle tot die Here, hulle verootmoedig hulle onder die kragtige hand van God, hulle verneder hulle onder die hand van God, en God lig hulle op. En daarom, omdat die boodskap van Jerusalem af uitgegaan het, die boodskap van die evangelie van Christus, daarom is die tempel verhef bo al die heuwels. Maar omdat hulle nie geluister het nie, is die tempel afgebring en nie een steen het op ander bly staan nie, terwyl die kerk voortgaan met die ware tempel, wat Christus is. Christus wat gesê het, breek hierdie tempel af en in 3 dae bou ek dit weer op. Christus is ons tempel. En so die fisiese een is afgebreek, maar die ware tempel bly tot in ewigheid voortbestaan. En sodoende het ons hierdie heerlike wete dat God ons ophef deur ons aanbidding van hom. Wanneer ons God vereer, lig hy ons op. Maar die mens se godsdiens, waar ons die mens as sentrale punt sien, druk af. Kyk wat het gebeur met Kain nadat hy gesondig het. Die Here het vir hom gesê, waarom is jy kwaad en waarom laat jy jou hoof hang? Sy offer is nie aanvaar nie en sy hoof het hy laat hang. En die Here motiveer hom en moedig hom aan om reg te doen. Genesis 4 vers 7, is daar nie verheffing as jy goed doen nie, en as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor jou deur, en sy begeertes na jou, maar jy moet daaroor heers. Wanneer ons voor die Here verootmoedig, dan lig hy ons op. Hy vereer ons dan, maar wanneer ons eie verheffing soek, kyk wat gebeur met Kain, hy laat sy hoof hang, hy word afgedruk deur sy eie godsdiens. Jy moet goed doen. Dit beteken nie dat Kain moet net 'n beter mens wees nie. Want ons kan nie. Ons is sondige mense en ons het verlossing nodig. Daarom wat God vir Kain sê is dan om op die belofte, die moederbelofte, staat te maak, Genesis 3 vers 15, op die een wat die slang se kop sal vermorsel. In Christus is daar verheffing. Om in Christus te wees en tot eer van Christus te lewe, is wat Kain se hoof sou ophef. Uit dit wat God deur sy gees in sy hart sou gee, sou 'n oorvloed wees van goeie werke. Want ons word nie gered deur ons goeie werke nie, maar ons word gered tot goeie werke, soos Paulus aan die Efesiërs skryf. Ons word opgehef deur God, Psalm 89 vers 14. U het 'n arm met mag, u hand is sterk, u regterhand verhewe. God verhef ons, hy druk ons nie neer nie. So daarom kon Dawid dan, omdat hy op die Here vertrou, sy kop in vrymoedigheid oplig. En die volgende vers sê vir ons, vers 6, en nou sal my hoof hoog wees, bo my vyande, rondom my, en ek wil in sy tent offerandes offer, saam met trompetgeklank, en wil sing, ja, psalms sing, tot eer van die Here. Daarom lig die Here sy hoof op, daarom hef hy hom op, teenoor sy vyande. En so hier is die eenvoudige raad wat Dawid gee. As ons vyande wil oorwin, moet ons heel eerste onsself onder die kragtige hand van die Here dan onderwerp. Dit beteken, ons moet luister wat die Here se woord vir ons sê. Ons moet luister wat die opdragte van die Here is. Want Christus het sy disippels uitgestuur met die boodskap, gaan dan hier na al die nasies toe, om wat te doen? Die mense te doop, en om hulle te leer om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Om ons onder die kragtige hand van die Here te onderwerp, is om gehoor te gee, en te doen wat Christus ons beveel het.
Daardeur verhef hy ons. Daarom het ons nou alreeds 'n posisie in die hemele saam met Christus. Efesiërs 2 vers 4 tot 6, maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde, waarmee hy ons liefgehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak, saam met Christus, uit genade is julle gered, en saam opgewek, en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus. Deur die versoening van Christus ontvang ons daardie plek saam met Christus aan sy regterhand, aan die troon, saam te sit op die troon van mag in die hemele. God is 'n God wat ons oplig. En so Dawid het geweet om by die Here te skuil, sal die gevolg hê dat hy opgelig word bokant sy vyande. En so daardie vyande kan op verskillende maniere geïdentifiseer word, soos ons dit ook in die Heidelbergse katekismes sien, dat ons vyande is die duiwel, die wêreld en die vlees. En ons weet dat die sielevyand, die duiwel, is besig met sy slinkse planne, maar ons weet dat ons ook verskeie kere druk van hierdie wêreld het, druk om in die vorm van hierdie wêreld te kom, om gehoorsaam te word aan die wêreld. Maar God roep ons tot gehoorsaamheid aan hom. En dan nog die oorblyfsels van ons eie vlees. So soms is die stryd wat ons teen die vyand stry teen onsself en teen ons eie vleeslike begeertes. So die vyand staan op van verskeie rigtings. En om die vyand te oorwin, leer God ons om gehoorsaam te wees aan hom. En dis by die Here te vind, om by die Here te skuil. En Dawid het dit ervaar, en daarom gaan Dawid dan oor in dankbaarheid, dit wat hy daar by die tabernakel beleef het. Ek wil in sy tent offerandes bring, met trompetgeklank, en ek wil sing, ja, psalm sing tot eer van die Here. So by die tabernakel en die tempel, waarvoor Dawid so lief was, die tabernakel was Dawid lief voor gewees, was daar baie aktiwiteite. En daar was 'n feestelike byeenkoms, waar God se volk hulle dankbaarheid in die erediens betoon het. Hulle het offers gebring, sang en musiek, en daar het hulle lering ontvang. So die priesterordes, sekere van die priesterordes was daar gewees om deur sang en musiek die volk te begelei in dankbare lofprysing. En daar was priesters wat gemoeid was met die offers, wat moes die offers bring. En daardie priesters het begin op die ouderdom van 30 en geëindig op die ouderdom van 50 jaar. Maar dan het dit oorgegaan, en terwyl hulle nog hulle hele bediening saam met die offerandes, het hulle die mense geleer, en hulle was veronderstel om wanneer 'n familie 'n slagdier te bring, om vir die gesin te verduidelik wat besig is om te gebeur, en hoe Christus in hulle tyd, die komende Messias, dan hierin gesimboliseer is. So hulle het lering gegee, maar na die ouderdom van 50 was dit hoofsaaklik lering gewees, wat die priesters gegee het, Malagi 2 vers 7, want die lippe van 'n priester moet kennis bewaar, en uit sy mond word onderrig gesoek, want hy is 'n boodskapper van die Here van die leerskare. So Dawid was daar by die tempel, en hy het deel uitgemaak van die wat tot eer en verheerliking van die naam van die Here sing. Hy het offers gebring, en lering is vir hulle gegee, en Dawid was in vervoering, in vreugde, terwyl hy sy dankbaarheid daar uitgeleef het in die tempel, by die tabernakel. En so gee die Here dan lering en maak ons wys, want dis wat ons teen ons vyande nodig het. Ons het wysheid nodig. Hoe moet ek optree? Daarom sê Dawid ook daarom sê Psalm 119, dis waarskynlik nie Dawid wat dit geskryf het nie.
Psalm 119 vers 99 tot 102. Ek is verstandiger as al my leermeesters, want u getuienisse is my bepeinsing. Ek het meer verstand as die ou mense, want ek bewaar die bevele. Ek het my voete teruggehou van elke verkeerde pad, dat ek u woord kan bewaar. Ek het van u verordeninge nie afgewyk nie, want u het my geleer. Die wat die lering van God se woord ter harte neem, is wyser as die leermeesters wat wêreldse kennis leer. En Dawid het daar al deelgeneem in dankbaarheid aan al hierdie aktiwiteite, offers, sang en dan ook lering. En die kerk is die plek waar daardie rol vervul word. Ons liturgie wys na Christus, soos wat in die Ou Testament daardie offers heen gewys het na Christus as die volmaakte offer, die lam sonder gebrek wat geslag is. In die kerk kyk ons terug in ons liturgie, kyk ons terug na Christus. En in ons geloofsbelijdenis handel hoofsaaklik oor wat God die Vader deur sy Seun, deur die krag van die Heilige Gees kom doen het. Deurdat God sy wet vir ons voorhou, wys hy vir ons dat slegs Christus die wet kon onderhou. Die wet wys heen na Christus, is die tugmeester na Christus toe. En ons sondebelijdenis is om te vertrou op die versoening van Christus vir die vergifnis van ons sonde. Ons sang en musiek is gefokus op Christus. Die sakramente wys heen op Christus, die doop en die nagmaal. En die lering van die woord gaan oor wat God deur sy Seun vir ons doen. So as u na 7 jaar dit nou nog nie raak gesien het nie, in al die temas is dit gewoonlik, wat doen God die Vader deur sy Seun en hoe moet ons reageer? Want hierdie week wat kom, is die 14de Maart, is ons 7 jaar hier bevestig. En die tyd gaan vinnig verby. In ons lering, leer ons van Christus. Wat het God deur Christus vir ons kom doen, deur die krag van sy Gees, en hoe moet ons reageer? En wie van die kinders van God is dan nie bly om deel te wees van al die aktiwiteite wat ons het hier by die kerk nie? Maar die probleem is wanneer ons dink dat ons hier vandag die aktiwiteite sluit en dit nou verby is tot volgende Sondag. Nee, hierdie is die begin en dit moet voortgesit word deur die res van die week, dat ons lewe 'n lewe van dankbaarheid moet wees, in gehoorsaamheid aan die Here. Dis deel daarvan om die geestelike stryd teen ons vyande te oorwin. Maar jy sien, in baie kerke is dit makliker, haal die botteltjie salf uit, salf die deure, en daar word gesê dat die duiwel moet gebind word in die naam van Jesus, en daar word allerhande snaakse dinge word gedoen, en dan vra jy vir so iemand, wat is jy besig om te doen? En sê hy, ek is besig om 'n geestelike oorlog te voer. Die geestelike oorlog word gevoer wanneer ons dan in gehoorsaamheid aan Christus leef, wanneer ons sonde teenoor die Here bely, wanneer ons die waarheid van sy woord omhoog hou, wanneer ons nie deur hierdie wêreld vermeng raak met die wêreldse immorele standaarde nie. Hierdie is dinge waar ons die geestelike stryd stry, wanneer ons die erediens suiwer hou en die erediens van die lewe voortsit in suiwerheid. En ons as kinders van God is veronderstel om ons te verbly en dankbaar te wees. Hier begin ons, maar ons sit dit voort. En daarom is dit nie net dat Dawid 'n ander mombakkie opgesit het, of 'n mombakkie opgesit het, om daar by die tempel te gaan vrolik wees nie. Dit was om daar vrolik te wees, om dan sy vyande in die oë te kan kyk en te weet hoe moet ek met hulle handel, wat dit verg wysheid. Daarom het Dawid heelhartig deelgeneem
aan die erediens. Vers 7, hoor o Here, ek roep luid en wees my genadig en antwoord my. So Dawid was nie apaties gewees nie, maar hy was deel gewees en het hy heelhartig deelgeneem aan die erediens. En die uitwerking van daardie heelhartige deelname in die erediens was dat sy hart opgehef is tot God en om na die Here te gaan. Want vers 8 sê, van U sê my hart, soek my aangesig, ek soek U aangesig, o Here. Opgewek deur die waarheid, opgewek deur die woord, opgewek daardeur om heen te wys na Christus. In sy hart, deur die Heilige Gees, werk God hierdie woorde, soek my aangesig. En ook nie net die wete dat hy God moet soek nie, maar ook die krag om dit te kan doen, want ons van nature soek nie die aangesig van die Here nie. Psalm 14 vers 2 tot 4, daar's niemand wat God soek nie, selfs nie een nie. Maar dis deur God se Gees wat in ons werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehae. Dan kan ons soek, en die wat soek, vind. En die wat klop, vir hulle sal oopgemaak word, en die wat bid, sal ontvang, soos Christus in Matteus 7 vers 8 sê. En daarom besef Dawid, dat God goeie rede het, om teenoor hom as 'n sondaar, om te verwerp, en glad nie gehoor te gee aan hom nie. Psalm 27 vers 9, verberg U aangesig nie vir my nie, wys U knegg nie af in toorn nie. U was my hulp, verstoot en verlaat my nie, o God van my heil. Waarom besef Dawid dat God 'n goeie rede het om hom te verwerp? Omdat hy nog sondig is. En ons weet dat God ons kan verwerp omdat ons nog sondig is. Omdat ons nog elke dag swaar teen God en sy gebooie sondig. En Dawid weet dat hy geen eie meriete voor God het nie. Psalm 143 vers 2. Ons het dit ook gesing. En gaan nie na die gereg met U knegg nie. Want niemand wat leef is voor U aangesig regverdig nie. Dis op grond van God se beloftes dat hy gesê het, hy met ons bemoeienis sal maak. Dat hy ons God sal wees en die God van ons nageslag. Dat hy 'n verbond sluit en hy getrou is aan sy verbondsbeloftes. Nie omdat ons enige iets goeds gedoen het nie. Want wie kan sê ek het my hart suiwer gehou, ek is rein van my sonde? Spreuke 20 vers 9. Ons almal skiet tekort, ons almal sondig en het ons God se vergifnis elke dag nodig. Dis alleen omdat God genadig is, dat hy ons verhoor. En baie het hierdie redenasie, dit gaan goed met my, omdat ek ergens in my lewe iets moes reg doen. Dit hoor 'n mens baie. Ek weet nie of u al, en veral die jonger generasie, al die film Sound of Music al gesien het nie, 'n baie mooi film, maar daar's ook groot probleme in die film, teologies gesproke. Nou my kinders weet as ons 'n film kyk en so aan, dan sal hulle pa altyd daar wees om die teologiese foute uit te wys. En dan is daar hierdie Maria, 'n Romeinse non, wat verlief raak op Captain Von Trapp. En sy sing vir hom, perhaps I had a wicked childhood, perhaps I had a miserable youth, but somewhere in my wicked, miserable past there must have been a moment of truth. For here you are standing there loving me whether or not you should. So somewhere in my youth or childhood I must have done something good. Nothing comes from nothing, nothing ever could. So somewhere in my youth or childhood I must have done something good. Dis die vleeslike wêreldse idee van ek het iets goeds gedoen en daarom is God onder die verpligting om my te beloon. Nee, Dawid het geweet, die Here kan my enige oomblik verwerp en hy het die volste rede om dit te doen.
maar hy doen dit nie omdat hy genadig is en hy sy beloftes vir ons gegee het. Dis op grond van die feit dat Christus vir ons gelei het en Christus gesterf het vir ons sondes, dat ons voor God genade kan ontvang. En daarom vertrou Dawid nie op homself nie, en nie op sy eie goedheid nie. Hy vertrou op die Here wat hom nooit sal verlaat nie. Vers 10, want my vader en my moeder het my verlaat, maar die Here sal my aanneem. Nou in 'n ander psalm sê Dawid weliswaar dat hy siek geword het en sy familielede staan ver van hom af weg. Christus het ons ook geleer dat daar is, gaan onder families 2 teen 3, 3 teen 2, mense se eie familielede sal hulle vyand wees, maar dis nie wat Dawid hier bedoel nie. Sy vader en sy moeder het hom verlaat, beteken dan waarskynlik dat Dawid se ma en pa het oud geword en dood gegaan en hulle is nie meer daar vir hom nie. Die goeie nuus is dat dit nie so is met God nie. Die oue van dae word nie ouer en sterf af nie. God lewe en hy gee aan almal lewe. God verlaat ons nooit nie. En so daarom kan jy by die graf van jou ouers staan en sê, en baie mense sê, ek wens ek kon net my ma bel, want wat was daai melkkos resep gewees? Ek kan nou net nie onthou nie. Sy het dit so lekker gemaak, of hierdie of daardie ding. Of miskien kan ek net nog 'n oomblik gehad het met my pa om vir hom raad te vra oor hierdie of daardie. En dis weg as hulle afsterf. Maar dit gebeur nie so met die Here nie. Die Here is altyd daar en daarom vertrou hy en hy weet vader en moeder sal wegval. Maar die Here neem hom aan en die Here is vir ewig sy hemelse Vader. En God laat ons deur sy wysheid oorwin. Vers 11. Here, leer my u weg en lei my op 'n gelyke pad vanweë my vyande. Gee my nie oor aan die begeerte van my teestanders nie, want valse getuies het teen my opgestaan en hy wat geweld uitblaas. En so die werk wat God dan in ons doen is om ons vyande te oorwin, maar ons vyande word nie noodwendig deur weerlik getref of slaan nie noodwendig neer aan 'n hartaanval nie. Dit is wanneer ons persone het wat teen ons opstaan, maar ons het gesê ons het die duiwel, die wêreld en ook ons vlees as ons vyande. En so in Dawid se geval was daar 'n persoon gewees wat aan 'n hartaanval dood is en dit was Nabal die dwaas. Jy kan van hom gaan lees. Hy het aan 'n hartaanval dood gegaan. So, maar oor die algemeen is dit deur wysheid wat ons oorwin. En God voorsien daardie wysheid deur sy woord en deur sy gees. En daarom is dit baie keer 'n langtermyn strategie. Daar kan verskeie dinge wees, verskeie situasies wees, almal is nie dieselfde nie, en daarom verg die weg van die Here wysheid en groot geduld. Soos wat iemand besig is om vis te vang, en ek het totaal en al nie die geduld daarvoor nie, en ek hou nie van die manier waarop my hande ryk as ek met aas gewerk het nie. Dis net nie my ding nie, maar ek weet verseker dat jy gaan nie vis vang net deur sinker en 'n aas aan 'n hoek in die see te gooi of in 'n dam te gooi nie. Daar's tegnieke daaraan verbonde en jy leer om 'n visserman te wees. Die weg van wysheid teenoor in die weë van die Here is geduld en om te leer wat die weg van die Here is. Geduld is 'n groot tema in die skrif. Ons leer dat Abraham 25 jaar gewag het vir Isak. Isak 20 jaar gewag het vir die geboorte van Jakob en Esau. Jakob 20 jaar gewag het voor hy terug kon gaan na die land van belofte toe hy na Laban toe gegaan het. Moses 40 jaar in die wildernis van Midian voordat hy na sy volk kon terugkeer om hulle uit te lei.
En die Here het verskeie dinge wat hy oor sy volk bring om hulle geduld te leer. Daarom sê Jakobus, dit louter vreugde, my broeders, wanneer julle in allerhande versoekinge val, omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof lydsaamheid bewerk. Een van die groot dinge in ons lewe is dat ons ongeduldig is, en die Here leer ons geduld, ook hoe om ons vyande te oorwin, verg geduld. Want hy wat haastig is met die voete trap mis. Dawid se vyande was baie en hy moes geduld gebruik met elkeen van hulle. En ons is soos 'n ongeduldige kind wat op 'n lang pad is. Pa, hoe lank gaan dit nog vat? Hoe lank moet ons nog wag? En so is dit ook met ons vyande baie keer. Hoe lank moet ek ly? Hoe lank moet hierdie dinge oor my kom? En God leer ons geduld, dat ons hart op hom moet vertrou. Daarom sê Dawid dan ook vir ons, as ek nie geglo het dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes nie. En dis 'n onvoltooide sin in die oorspronklike, en dit word baie mooi in ons Bybel aangewys, ook as 'n onvoltooide sin. Wat sou van my geword het? Hy sou 1000 dode sterf. Dis wat sou gebeur het, as die Here se goedheid nie daar was nie. So hy gee nie die antwoord daar nie, hy sê, wat sou van my geword het? Enige iets kon met my gebeur het, as die Here se goedheid nie met my was nie. En wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees, ja, wag op die Here. Kind van God, God het sy seun gestuur, om ewige saligheid vir ons te bewerk, en ons vyande te oorwin. Dit is die duiwel, die wêreld en die vlees. Maar ons het hierdie veldslae dag vir dag in ons lewe om te oorwin. Daarvoor het ons die wysheid van die Here nodig. Daarvoor het ons geduld nodig. Daarom moet ons by die Here skuil, sy aangesig soek en vra na hierdie dinge, vra na wysheid, vra na lankmoedigheid. En God wil ons leer. En hy wil hê ons moet betrokke wees by sy erediens hier en ook by ons huis. Nie vergeet om die erediens voor te sit in sy teenwoordigheid nie. Dat ons 'n lewe moet leef in dankbaarheid. En dan, soos Dawid aan die begin van hierdie psalm gesê het, sien ons hoe die vyand val. Hulle val self. So kind van God, waarom is jy benoud? Waarom is jy angstig? Terwyl die Here al hierdie beloftes aan ons gee, en wil hê dat ons by hom moet skuil, dat ons sy woord moet lees, dat ons tot hom moet bid, dat ons bekommernisse aan hom bekend maak, dat ons al ons behoeftes deur gebed en smeking aan hom bekend maak. Hy is ons liefdevolle hemelse Vader. Hy wil ons wysheid skenk, sodat ons uit die struik van die vyand kan bly. En ons het daardie groot wysheid nodig om die strikke wat die duiwel, die wêreld en ons eie vlees vir ons stel, te kan omseil en om dit te kan vermy. En ons sien dan dat ons vyande op die ou end self val. Waarom, kind van God, is ons dan bekommerd? Waarom is ons bevrees? Moenie bevrees wees nie. Vertrou op die Here, soos ons in ons tema gesien het. Die Vader het sy seun gestuur om ons lig en heil te wees. Vertrou op hom. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons erken dat ons baie keer so dwaas optree teenoor die vyande wat ons het. Ons dink baie keer nie dat dit wysheid en geduld verg nie. En daarom probeer ons dit self doen. Daarom vertrou ons baie keer nie op U nie, maar op onsself, net om dan 'n groot val te hê, om ons te herinner daaraan dat ons afhanklik van U is. Ons bid, Here, dat ons met vreugde, met dankbaarheid hier sal uitstap, omdat U ons God, omdat U ons verlosser, omdat U ons beskermer is, dat U woord ons wysheid is. Help ons deur U Gees om te kan insien wat ons moet doen, want ons het nie net een resep om dit wat vir ons voorlê te kan ontduik nie. Here, elke situasie is anders en U daag ons uit
om ons wysheid te leer. Help ons, Here, dat ons nie so vinnig moedeloos word nie. Help vir ons geduld om op U te bly wag. Here, ons bid dan dat U vir ons die krag sal gee om sodoende dan dankbare mense te wees, vreugdevolle kinders van die Here, 'n volk wat U dien en eer met musiek en sang en mekaar herinner aan die offer van Christus en so mekaar opbeer wanneer ons te neergedruk is. Al hierdie dinge vra ons nie omdat ons dit verdien nie, maar enkel alleen grond van die groot genade. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons het nou geleentheid om die Here te dien met ons offergawes.